In die tunnel sportnuus gaan ons na Formule 1 en die volgende Grand Prix is op die 5de Oktober. Hierdie naweek is daar geen Formule 1 nie. Dit is Singapore Grand Prix, die volgende ene. Daar is nog 7 wedrenne oor en dit is die twee McLaren manne wat nog steeds voor is, Oscar Piastri en Lando Norris. Hulle het ook nie 'n goeie Grand Prix gehad die afgelope naweek nie. Dit lyk of McLaren so 'n paar krake wys. Hulle het nou twee Grand Prix gehad wat nie goed gegaan het nie. Max Verstappen het die afgelope twee gewen. Van die afgelope naweek in Azerbaijan was dit glad nie goed vir McLaren nie. Dit is Oscar Piastri wat sommer al in die eerste ronde uit is nadat hy 'n ongeluk gemaak het en dit is ook Lando Norris wat net in die sewende plek kon klaarmaak. Maar tans is dit Max Verstappen wat nou nader kruip by die afgelope twee gewen, maar hy is waarskynlik te ver terug om te wen. Daar sal 'n hele paar Grand Prix moet wees wat Oscar Piastri nie klaarmaak nie. Maar tans is dit Oscar Piastri op 324 punte. Dit is Max Verstappen wat 69 punte agter hom is op 255. So die naaste teenstander vir Oscar Piastri is sy spanmaat Lando Norris. Hy is op 299 punte, 25 punte agter hom. So soos hulle Engels sê, all to race for, dit is nou dan die Singapore Grand Prix wat volgende is. In die vervaardigers is dit McLaren wat gemaklik voor is. Hulle gaan verseker wen. Hulle het 623 punte. Dit is Mercedes-Benz op 290 wat die naaste is met Ferrari op 286 en dit is Red Bull op 272. So dit is dan die 5 Oktober die volgende, dit is die Singapore Grand Prix. Dit is by die Marina Bay. Dit gaan ook weer 'n straatwedren wees. So dit is in die tonnel sportnuus.